Goeiemôre. So groot is die voorreg. Weet jy, soos elke ander môre. Elke môre wat ons oë geopen is, is 'n dag wat ons sagmoedig kan wees. Betekende om die dinge van God daar buite te sit en onsself te verloon elke dag. Want groter is dit wat in ons is, die God van hierdie wêreld, as dit wat die wêreld huisves. Die duiwel, die Satan, die begeerlikhede, die eie ekke ensovoorts. Ons is vanoggend in die boek van Romeine, hoofstuk 12. En daarvan af vers 11 wil ek graag iets met u deel. En ek lees uit die Afrikaanse vertaling, ou vertaling. Wees nie traag in die ywer nie. Wees vurig van gees. Dien die Here. Verbly julle in die hoop. Dis natuurlik die hoop op Jesus, die hoop op God. Wees geduldig in die verdrukking. Weet jy, wanneer dinge verkeerd loop, dan vra ons nie God hoekom nie. Ons soek die volharding in die gees na. Ons staan op dit. Ons volhard in gebed. Want 1 Tessalonisense 5:17 sê, bid sonder ophou. En dan kom ons en dan maak ons voorsiening in die behoeftes van die heiliges. Ons streef na gasvryheid. Seën die wat julle vervolg, in plaas van om terug te praat. In plaas van om te sê, hoekom het jy nou dit gedoen? In plaas om hom aan te val, hom of haar. Seën hulle. Vra die seën van die Here oor hulle. En weet jy wat? Wees bly met die wat bly is. En ween saam met die wat ween of wat se hart seer is. Want om deur om eengesind onder mekaar te wees, gaan ons na hemelse dinge streef en nie na wêreldse dinge nie. Maar wees nederig daarin en moenie eie wys wees nie. Laat jou nie deur die kwaad oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. En wat is die goeie? Die liefde van Christus Jesus, die wysheid wat ons van God bid. Ons elke dag se loop om die woord van die Here met almal te deel. Om ander van die goeie nuus te vertel. En om te leef in 'n vurige gees. Die Heilige Gees wat ons lei elke dag. Ek is pastoor Gary, ek laat hierdie saak by u. Mag u in die vurigheid van die Gees beweeg in u daaglikse lewe. Brood en water, 5 minute woord, seëngroete en weet net, Jesus is nog steeds so baie lief vir jou. Amen.